Madeleine se selfvertroeteling het soveel innerlijke verryking en anti-verouderingsvoordele, maar dit behels soms een klein bietjie meer als net jou basiese velsorgroetine. Die conditie van jou vel en hoe jy voel oor jou vel het directe verwantskap aan hoe jeugdig jou vel voorkom. Nou, alhoewel jy 'n basiese velsorgroetine nog steeds gaan gebruik, is daar sekere vertroetelingsprodukte wat jy net 1 of 2 keer 'n week gaan gebruik of wanneer jy 'n kansie kry. Nou, ek het sopas Rolandiese gesig, nek, bors en arms geskrob met die Mother of Pearl scrub. En as jy hierdie produk self by die huis 1 keer of 2 keer 'n week gaan gebruik, gaan jy sommer klaar sien hoeveel gladder en sagter jou vel vertoon. Die Rehydrating Moisture Mask is 'n absolute voginspuiting vir droë en gedihidreerde vel. En vir optimale uitplomping op die vel, stel ek voor dat jy hierdie produk vir 10 minute aanlos. Jy moet nooit van die res van jou liggaam ook vergeet nie. Terwyl mense tydjie het, stel ek voor dat jy 'n produk gebruik soos die Scar Repair Tissue Olie, want elke ma het maar 'n paar rekmerkies of littekens wat hulle wil verminder. Die grootste wenk wat ek met hierdie produk kan gee, is om eerder na 'n bad of stort aan te sit, want hierdie produk gaan onmiddellik in die vel intrek en 'n pragtige glans los. Met maword en veral na borsvoeding het die nek en borsarea klein bietjie ekstra liefde en opwarming nodig. So ek gaan voorstel dat sy produk gebruik die Neck and Bust Firming Cream. Hierdie produk gaan vir onmiddellike opwarming gee omdat hierdie area geneig is veral met swangerskap om ekstra gewig te dra. En die Neck and Bust Firming Cream werk soos 'n onsigbare bra wat onmiddellik gaan opwarm. En nou dat 10 minute verby is, gaan ek die Rehydrating Moisture Mask net met skoon water afvee. Ek sal baie graag wil hê dat sy moet aanhou en volhou met hierdie velsorgroetine. Voordat jy enige vogrum op die vel aanwend, is dit baie belangrik om eers die pH balancing toner aan te spuit, want dit gaan verseker dat die belangrike bestanddele in jou vogrum diep in die vel in gaan penetreer. Al wat nou nog oorbly is haar vogroom. Olie en vog is twee verskillende goed. So, jy kan jou vel behandel teen die olie, maar waar kom jy dan vog vandaan? So vandag het ons vir 'n bietjie vog bygesit en onmiddellik het ek gesien hoe haar vel gladder is. Vir selfvertroeteling moet jy maar 'n bietjie tyd afstaan, maar as jy onmiddellik wil sprankel, is daar altyd hand en grimering. In elke week se beeld kan jy meer lees oor ons kandidaat as ook die top mooi maak wenke vir hierdie episode.